Goeienaand en welkom by Nuus Fokus. My naam is Lara Klaasen en vanaand gaan ons gesels oor die groot impak wat COVID-19 selfs na jare nog steeds op ons daaglikse lewens het. Ek gaan nou oorskakel na ons nuusmeisie Emily wat met 'n kenner gaan gesels oor ons huidige situasie. Emily? Baie dankie, Lara. Ek gesels vanaand met Zanay Hoffeld, 'n epidemioloog en openbare gesondheidskundige. Zanay, baie dankie dat jy vanaand saam met ons kan gesels. Dankie, Emily, dat ek hier kan wees. Al is dit oor ernstige omstandighede. Zanay, kan jy vir ons 'n oorsig gee van waar ons nou staan met COVID-19 reg oor die wêreld? Steeds toename in sekere gebiede, veral waar die inentingsvlakke baie laag is. Daar is 'n paar lande wat die regulasie verslap het, maar die siekte is nog nie weg nie. Ons het groot druk op die mediese personeel, veral omdat daar tekort is aan toerusting. Daar's mense wat nog steeds die nagevolge ervaar van COVID-19. Daar's mense wat nog steeds by die huis werk. Dit het beslis dinge verander. Baie dankie, Zanay, vir jou tyd en jou waardevolle insigte. Dankie, Emily, en bly gesond. Welkom terug. Ons skakel nou oor na John Murray vir die nuusbulletin. Recycle me cola, original taste. The sugar 1.5, C ingredients, carbonated me cola, caramel cola, acidity regulator, natural flavor, me cola, original taste. The Môre en welkom terug by Nuus Fokus. My naam is Jean Marie en ek is julle weermeisie vir vanoggend. Vandag gaan ons kyk na drie plekke in die Wes-Kaap. Eerstens Mosselbaai. Die maksimum temperatuur vandag gaan 26 grade Celsius wees. Die minimum gaan 11 grade wees. Dan kyk ons na Oudtshoorn. Oudtshoorn maksimum temperatuur 20 grade Celsius en minimum temperatuur 12 grade. Nou volgende gaan ons kyk na George. George se maksimum temperatuur is 26 grade Celsius en minimum 14 grade Celsius. Baie dankie. Volgende na Lara Klaasen. Dankie, John Marie. En daarmee sluit ons af. My naam is Lara Klaasen. Bly veilig. Tot volgende keer.